So vanoggend het ek die voorreg om die woord te bedien en ek beloof om kort te wees. Ek het nou beloof, so ek mag nie jok nie. Goed, so ek gaan laat Karen vir ons ietsie speel en jy moet nou saamwerk, jy mag nie skaam wees nie. Dit gaan 'n geluid wees, daar gaan niks daarbo wees nie. Dit is 'n geluid, jy moet luister en as jy daai geluid kan identifiseer, wil ek jy moet so vinnig as moontlik jou hand opsteek. Dis maklik. OK, Karen, jy kan die eerste een vir ons speel. OK? Wat dink Tannie is dit? Vliegtuig, dis 100% reg, baie mooi. Goed. Dit kon soos 'n paar ander goed ook geklink het. Goed, die tweede ene. As jy in die wildtuin was, weet jy, dis 'n visarend. Goed, dis so mooi geluid. Het jy al gesien hoe maak hy sy nekkie, as hy so maak? Dis eintlik so cute. Goed, die derde een, ek dink nie julle gaan hom kry nie. 'n Kat wat purr, né? Goed, okay, so daar's 2 wat ek nou gaan speel, so ons gaan net nou eers 3 luister. So ek wil vir julle vra vanoggend, hoe is dit moontlik dat julle hierdie klanke kon herken? Nee, behalwe dat jy ore het. Soos daar's mense wat regtig nie geweet het nie, of sou kon raai nie. Hoe is dit dat mense hierdie geluide herken het? Jy het dit al gehoor. So as jy al in 'n vliegtuig gevlieg het, dan was dit maklik om dit te kon identifiseer, of as jy al gehoor het, 'n vliegtuig vlieg oor, dan daai geluid, jy's bekend met dit want jy het dit al gehoor. Dieselfde met 'n visarend. Apart van dat ons dalk op skool of iewers dit moes leer, die ding is, ons het gewoond geraak, ons het familiaar geraak met die klank, ons ken die klank, en dis hoe dit maklik is om dit te identifiseer en dadelik die naam daaraan te koppel. En as jy 'n katpersoon is, dan weet jy hoe klink 'n kat. Dis baie maklik. Goed. Nou ek wil vanoggend vir jou sê, Johannes 10 vers 4 sê die volgende: En wanneer hy sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom omdat hulle sy stem ken. Nou familie, ons het al baie gepraat, gepreek, bedien oor die Here se stem. En ek wil nie vanoggend vir jou verduidelik of vir jou kom sê hoe hoor jy die Here se stem nie, want ek in my hart, hoe glo ek en vertrou ek en hoop ek regtig dat almal hier kan sê hulle ken die Here se stem want ons is sy kinders. Die Bybel sê as jy sy skaap is, en ons almal is skape, ongelukkig. Okay, dis dalk nou nie 'n lekker dier om te wees nie, maar jy's 'n skaap, okay? En omdat jy 'n skaap is, ken jy die herder se stem. Anders kan jy nie 'n skaap wees nie. Okay? Anders is jy nog nie deel van die kudde nie. Dis pertinent wat die woord daar sê. So, ons ken sy stem. Nou, in daai skrif, en ek het al hieroor gepreek, in die ou tyd was daar 'n kraal of 'n stal, en klomp herders se kudde was daar binne, se skape was daar binne. En dan was daar 'n wagter by die deur. En dan het die skaapwagter gekom, dis nie die deurwagter nie. Dan het hy sy skape geroep en net sy skape het uitgekom. Dis hoekom hy skrifgie sê en wanneer hy sy eie skape uitlei, dan het net sy skape uitgekom. Hoe? Ek het altyd gedog 'n skaap is nogal 'n dom dier. Maar hulle is nie. Hulle het sy stem herken en gevolg. En Piet se skape het nie saam met Koos geloop nie, want hulle het die stemme, hulle kon die stemme identifiseer en onderskei. En dis presies hoe dit is met ons. As ons ons Vader se stem ken, ons herder se stem ken, gaan ons hom volg. Nou soos ek gesê het, ek wil nie vanoggend praat oor hoe hoor ek die Here se stem nie, maar ek wil eerder praat vanoggend oor hoe klink sy stem. En dis baie naby aan mekaar, maar die woordjie stem, ek gaan dit vir julle so probeer verduidelik, die woordjie stem reg in die Ou Testament, oral waar die woord stem of voice voorkom, in die Hebreëse taal, is die woord call. In Hebreëus met 'n kie, 'n o met 'n kappie en 'n l, call, en dit beteken to call aloud, a crackling sound, proclamation, a singing voice, a spark, thunder, or a yell. Dis wat dit beteken. Het klink enige een van daai goed wat ek opgenoem het soos 'n fluister, 'n saggies, jy weet nie wie praat nie. Nee. Okay, so dis hard.
Psalm 68 vers 34, net om 'n skrifgie te noem, hy verhef sy stem, 'n magtige stem. Die Here se stem is magtig. Nou as iets magtig is, beteken dit het krag, dis sterk, dis ferm, dis hard, jy kan dit hoor. Psalm 46 vers 6 in die New King James sê, he uttered his voice, the earth melted. Die Passion vertaling gebruik nie die woordjie melted nie, gebruik die woordjie disintegrated. So God se stem het die vermoë om die aarde te laat smelt. 'n Sagte, pieperige stemmetjie kan nie so iets doen nie. Okay. In die Grieks, so Nuwe Testament, oral waar die woord stem voorkom, is dit die woord phonei, P-H-O-N-E. En dit beteken a tone, a language, or a sound. En hier's wat vir my mooi is, so as jy nou bietjie gaan kyk na Grieks en Hebreëus, dan so altyd wat jy jou terugvat na die root toe, met ander woorde na die oorspronklike skrifte, geskrifte in daai taal. En apart van dat dit beteken, dit is 'n toonhoogte of 'n toongeluid, 'n taal of 'n klank, beteken dit ook to shine. God se stem skyn, maar dis 'n geluid. Die skyn van sy geluid, van sy stem is 'n geluid. Dit manifest, met ander woorde, dit verskyn, dis ewe skielik daar, maar dis hoorbaar. En dan beteken dit ook to show, om vir jou te wys. Nou as ek vir julle vandag iets wys, as ek vir julle hierdie ring wys, daar's nie 'n klank daarbey nie. Maar wanneer God praat, wys hy. Wanneer hy praat, skyn iets. Wanneer hy praat, word daar iets gemanifesteer. Julle sal onthou in daai skrifgie in Matteus 3, net na Jesus gedoop is, toe sê God die Vader, en daar kom 'n stem uit die hemele. So daar kom 'n voice, 'n language, 'n sound that shines, that manifests, that shows, uit die hemele wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. So ek gaan vandag vir jou vra, as ons almal nou hier moet opstaan, en ons almal kyk daai kant toe, en ek roep enige iemand hierso, om gou iets oor die mikrofoon te sê, gaan ons daai persoon se stem kan identifiseer. Hang af wie dit is. Okay. So as jy iemand se stem baie hoor, so as ek vir Lindy vra om hier voor te kom staan en iets te praat, gaan Petrie en haar kinders haar stem herken. Hulle gaan, want hulle is in verhouding met haar. Hulle ken haar stem, hulle hoor dit elke liewe dag. Maar die res van ons wat dalk nie 'n verhouding met Lindy het nie, of dalk nie al so baie met Lindy gepraat het nie, gaan onseker voel en ons gaan probeer dink aan al die vrouens in die kerk en ons gaan dalk nie dit kan identifiseer nie. Maar jy ken die stem van iemand met wie jy in verhouding staan. Jy ken God se stem as jy in verhouding met hom staan. Daar kan nie en moet nie 'n twyfel van die kleinste druppeltjie eers in jou gemoed wees nie. As jy 'n verhouding met die Vader het, dan ken jy sy stem. So mooi in Genesis 3 vers 8, hoor ons die eerste keer waar mens in verhouding staan met die stem van God. En dit is toe Adam en Eva in die tuin was, en dit sê in die New King James, of in die King James vertaling, and they heard the voice of God walking in the garden. God se stem het geloop. Het is moeilik om dit te sien of te verstaan. So met al hierdie gesê, wil ek vanoggend jou na 'n Psalm toe vat in die woord, wat net praat oor God se stem. En dis in Psalm 29, en as jy jou Bybel hierso het, kan jy saam met my volg. Ek lees ongelukkig net Engels. My pa het gesê, ons gaan Engels praat in die hemel. So, ek het my hele lewe lank net 'n Engelse Bybel gehad. Maar ek kies ook Engels. Ek het al baie vir die Here gevra, hoekom is ek Afrikaans? Ja, dit was nie hy wat my Afrikaans gemaak het nie. Okay, kom ons begin. So ek dink aan die klank, die geklank, die geluid van God se stem. Ek gaan begin lees by vers 3, en dan gaan ek gaan lees en dan gaan ek bietjie verduidelik. The voice of the Lord is over the waters. The God of glory thunders. The Lord is over many waters. The voice of the Lord is powerful.
The voice of the Lord is full of majesty. So ek wil daar stop, vers 3 en vers 4. As ek dit gaan teruglees, gaan julle nou hoor, soos wat klink die Here se stem. The voice of the Lord is full of majesty. The voice of the Lord is powerful. The Lord is over many waters. The God of glory thunders. The voice of the Lord is over the waters. So waarvan praat dit hier? Van water en van donderweer. Wanneer het ons water en donderweer? Okay, as dit reën, gewoonlik in 'n storm, né? In 'n storm. So ek wil vandag vir julle sê, God se stem is stormagtig. 'n Storm kan nogal scary wees. Ek weet nie of julle die laaste paar aande of oggende gehoor het nie. En ek hou nie van donderweer nie. So die Here het so met my kom praat oor donderweer. En om nie bang te wees daarvoor nie, of nie elke keer as die blits slaan, dan koes ek, so asof dit my kan, al is ek in die huis, dan koes ek. Ek weet nie hoekom nie, maar ek koes net die hele tyd. Maar dis God se stem. Sy stem klink soos, word vergelyk met 'n storm. 'n Storm is nie sag nie. As dit sag is dit nie 'n storm nie. Dan reën dit drizzle, dis rustig buite. Maar wanneer daar water is, wat hard, wat jy kan hoor, wanneer daar donderweer is, dan is daar 'n storm. En God se stem word met dit vergelyk. Die woordjie daar, the voice of the Lord is powerful in vers 4, beteken firm, forceful, and has the capacity to produce. So wanneer ons sê God se stem is kragtig, dan beteken dit sy stem het die kapasiteit om in jou lewe iets na vore te bring, om iets te produseer. Wanneer God met jou praat, moet iets geproduseer word. Daar kan nie niks voortkom nie, daar kan nie iets gebeur nie, daar kan nie vrug wees nie, want dit is nie jy nie, dis God se stem wat daardie krag en daardie vermoë het. Vers 5 en 6. The voice of the Lord breaks the cedars. Yes, the Lord splinters the cedars of Lebanon. He makes them also skip like a calf, Lebanon and Syrian like a young wild ox. So basies praat dit net hierso van in daardie tyd, die Lebanon berge en die Syrian berge, wat hulle gesien het, was in hulle omgewing. So dis maklik dat Dawid dit so geskryf het, sodat die mense van daardie tyd kon relate, kon na iets kyk en verstaan wat hy skryf. So, it splinters the cedars. Met ander woorde, bome breek. Okay? It breaks the cedars. Wanneer bome afgesaag word of deur 'n storm omgewaai word, dink gou, as jy daar moet staan, jy gaan dit kan hoor. Dit is nie iets wat sag is nie. Dis nie 'n geluid wat jy nie kan hoor nie. Dis hard. Die woordjie daar break beteken to burst, or to crush, or to destroy. Nou in daardie tyd, in daardie omgewing was daar baie aardbewings. En dis presies waarna dit verwys, as jy 'n bietjie 'n dieper studie gaan doen. Die stem van die Here word vergelyk met 'n aardbewing, en wat 'n aardbewing doen, hy verwoes. Nou dit klink rof om te dink, die stem van die Here verwoes. Okay? Ek wil vir u vanoggend sê, die stem van die Here in jou lewe gaan dinge verwoes, uithaal, breek, wat nie daar hoort nie. Sodat dit wat daar moet wees, na vore kan kom. Ek gaan aanlees, the voice of the Lord divides the flames of fire. Daai verwys terug na Handelinge 1 toe en 2, waar die Heilige Gees uitgestort is. Onthou julle in die bofortrek, toe sien die mense van buitekant die tonge van vuur, wat op die mense gerus het toe hulle in tale begin praat. The voice of the Lord divides the flames of fire. Daai woordjie divides, om te skei, beteken letterlik to engrave, om in te graveer. Familie, vanoggend wil ek vir jou sê, die stem van die Here, wanneer dit praat met jou, graveer hy iets in jou. Is hy besig om op jou hart iets te graveer? Kan julle sien hoe belangrik is die stem van die Here in jou lewe? As God iets wil breek en uithaal en afsny, as hy soos 'n storm daar binne wil wees, binne in jou, om sekere dinge kragtig na vore te bring, as hy in jou besig is om in jou te graveer, hoekom sal ons nie sy stem wil ken nie? Hoekom sal ons wil weghardloop vir sy stem,
of nie wil tyd maak om sy stem te ken nie. Vers 8. The voice of the Lord shakes the wilderness. The Lord shakes the wilderness of Kadesh. Weer eens net 'n plek wat obviously 'n woestyn was. Die woordjie daar shake letterlik beteken dans, twist, twirl or wait. Die stem van die Here wanneer dit met jou praat, dans in jou lewe, oor jou lewe. Sy stem twist. Met ander woorde, dink nou aan ek en Jan het nou nog nooit regtig goed kon dans nie. Ons kan nie. Dit is glad nie. Maar twist, ek dink almal kan die twist doen. Ek gaan dit nou regtig nou nie hier so voor julle almal doen. Let's twist again, hè? Almal ken hy liedjie en ek dink in die ou dae was dit soos een van die liedjies wat julle woes opgedans het. Die Here twist wanneer hy met jou praat, soos dink die opgewondenheid, dink die plesier vir hom wanneer hy met jou praat, dat hy begin dans. Twirl, met ander woorde spin, draai, hy maak draaie wanneer hy oor jou en met jou praat. Sy stem doen dit. Versie 9. The voice of the Lord makes the deer give birth and strips the forests bare. And in his temple everyone says, glory. Die woordjie strip daarso beteken to draw out, to uncover, to clean. Sy stem kom maak skoon in ons lewens. Sy stem roep jou uit, een kant toe, it draws you out, want hy wil so naby aan jou wees. Hy uncover, so die oomblik wanneer die Here begin praat, maak hy goed in jou lewe oop, dinge wat verskuil is, of dit nou goed of sleg is, hy maak dit oop, en dit gaan gebeur, ons kan nie dit ontsnap nie, want die Here hou nie van donkerte nie, daar kan nie een stukkie duisternis in ons lewe wees nie, die Here se lig, sy stem, that shines, gaan dit kom oopmaak. Dan gaan ek Nuwe Testament toe, wel, net 'n verwysing, Nuwe Testament toe, ek is eintlik nog steeds in die Ou Testament. Job, ek wil gou by Job stil staan en dan net 'n skrifverwysing gee wat ook so praat. Job 37, vers 2 tot 5. Sê, luister, hear attentively the thunder of his voice, and the rumbling sound that comes from his mouth. After it, a voice roars and rumbles and moans. Ek sit woorde, as ek het gaan kyk wat beteken Hebreëus, so al daai woordjies is ekstra. He thunders with his majestic voice, and he does not restrain them when his voice is heard. Die Here se stem klink soos donderslae, donder weer, thunder. Dis hard, soos 'n roar, soos 'n leeu, en ons weet hy is die leeu van Juda. 'n rumble, weet jy hoe klink 'n rumble? Dis soos 'n geraas, 'n rumbling, okay? 'n moan, wie hou daarvan as iemand die hele tyd moan? Niemand hou daarvan nie. Wie hou van donderweer? Baie min mense. Kan julle hoor al die klanke wat God se stem soos klink, is goed wat vir die mens irriteer. Dis goed wat vir die mens nie noodwendig mooi is nie. Dis goed wat vir die mens bang maak, of wat die mens afskrik. Kan julle sien die ewige worstelstryd in ons almal se harte om God se stem te leer ken en God se stem te hoor, want sy stem is nie iets waarna jy sal kies om te luister nie. Want wie gaan nou die heeltyd vir 'n hele dag, of kom ons sê net 2 ure, om 2 ure by Jesus te spandeer is regtig baie min. Wie gaan bereid wees om vir 2 ure net na 'n geraas te luister? Die mens gaan geïrriteerd raak. Die mens hou nie daarvan nie. Die mens gaan sê, nee, dis nou net 'n geraas. Maar dis hoe God se stem klink. Dis wat die Bybel sê. Donderweer, vers 5, God thunders marvelously with his voice. He does great things which we cannot comprehend. Job 37, vers 5. Ek het nog 'n geklank wat ek vir julle wil speel en dan hoop ek julle kan hom regraai. Eben, jy sien, jy is amper reg. Jo, eintlik is jy reg. Baie water. Okay, die see het baie water, so hy is reg. Die juffrou in my gee vir hom 10/10. Right,
many waters. Julle is seker bewus van 'n skrif in die Bybel wat sê the voice of the Lord is like many waters. Dis 'n skrif wat ons al 'n miljoen keer van hierdie kansel af gelees het. Dis wanneer ons kyk na die troonkamer en wanneer ons kyk na hoe Jesus nou is, die verhewe Jesus in die hemel. Openbaring 1 vers 15, and his voice is as the sound of many waters. As jy al by 'n waterval gestaan het, daai geraas. Dalk 'n rivier wat in vloed is of wat net teen klippe afkom, daai geraas. Dis die Here se stem. Nou baie keer wil ons rustige watertjies hoor, wat net kabbel oor die klippies, maar hierdie kan nogals na 'n rukkie rof klink. So ek het op my foon, hulle noem dit white noise. White noise is 'n klank, frekwensies waarna jy kan luister, wat ander klanke om jou uitblok, heeltemal uitblok. So Leilin slaap met dit. Met die gevolg is ons het gewoond geraak om met dit te slaap. So, dis moeilik om aan die slaap te raak sonder dit. En toe ons nou so 2 weke terug met streekvergaderings weg was, deel ons 'n blyplek met een van die ander pastors en sy vrou op die streekraad. Nou probeer ek dit nie te hard sit in die aand nie, want ek wil nie die mense pla nie. En iewers was ons deur oop en die tannie het badkamer toe gegaan en die volgende oggend sê sy vir my, hoe slaap julle? Dit klink net die hele tyd soos die hele tyd 'n geraas. En dit klink soos baie water. White noise, jy kan kies. Wil jy water hê, wil jy die see hê, wil jy reën hê, wil jy familie, die Here se stem klink so. Die Here se stem is soos baie water. Baie water is nie sag nie. Okay, en dan die laaste een, Karen, ek glo almal gaan hom kan herken. Dis reg. 'n Trompet. Ja, ek raak soms so bewus van, ek wou nie eers hierdie gesê het nie, familie, weet julle, dit gaan so klink wanneer Jesus terugkom. Dalk nie daai dientjie nie, ek het gedink julle almal gaan dit ken, want daai is nogal 'n bekende dientjie in die wêreld. Dalk moes ek iets anders gekry het vir 'n trompet. En hoe amazing is dit, die Bybel sê, elke oog sal hom sien en elke oor sal hoor. 'n Trompet so hard oor die hele wêreld, dat almal dit sal kan hoor en sien. As Jesus terugkom, ek dink nou maar net toevallig daaraan, dis amazing. So, Openbaring 4 vers 1. After these things I looked, dis Johannes wat sê, hy het gekyk, and behold, a door standing open in heaven, and the first voice which I heard was like a trumpet, speaking with me. Die Here se stem klink soos 'n trompet. Nou regtig, daar's instrumente wat regtig mooier is as 'n trompet, vir my. Trompet kan ook 'n geraas wees. As jy die heeltyd na daai moet luister, of iemand wat net die heeltyd moet dit doen, dit gaan naderhand so irriterend raak. En dit is die Here se stem. So vir oggend, familie, wil ek julle regtig uit julle mindset waarin julle is. En as ek van julle praat ek van myself ook. Ons moet uit hierdie vooropgestelde idee en gedagte van wat ons het, van hoe die Here met my gaan praat, of hoe sy stem klink, ons moet uit daai raamwerk uitkom. En besef, sy stem klink nie soos wat jy wil hê dit moet klink nie. Sy stem is hard. Dit is geleide, hier die Bybel vir ons 'n paar geleide gegee. So as jy ooit voel die Here praat met jou en dit klink soos 'n geraas in jou oor, moenie wonder, is dit nou die Here nie? Dit is hy. Hy gaan nie saggies praat nie. Hy gaan nie stil bly nie. Die Here praat konstant. Ons moet luister. Ons moet op 'n punt wees waar ons, okay, ek ken die klanke van sy stem, van wat die woord sê, en ek is seker daar's nog klanke. Maar hierdie is wat die Bybel sê, hoe sy stem klink. Wanneer ek dit hoor, wanneer ek tyd met hom spandeer, en ek raak bewus van 'n thunder, van 'n stem wat soos 'n storm klink, van dalk 'n stormie in my hart. Hoeveel keer misinterpreteer ons daai storm en dink dis negatief? Wie sê dis nie die Here nie? Sy stem klink dan soos 'n storm.
So natuurlik het ons nodig om te onderskei. Daar is nie 'n manier wat ons, ek wil amper sê, jy kan nie 'n kind van die Here wees as jy nie onderskeiding, die gawe van onderskeiding ook het nie. Want daar's verskriklik baie goed in die lewe wat ons sal moet kan onderskei. Wat's reg, wat's verkeerd, wie se stem is dit wat met my praat? Wat 'n keuse moet ek maak? Wie lei my nou? Al sulke goed. So met hierdie in gedagte van hoe God se stem klink, die klanke wat daarmee geassosieer kan word, hoop ek dat jou gebedslewe so sal verdiep en so anders sal word as waarin jy reeds gewoond is. Ek wil afsluit met net 3 karaktereienskappe van God se stem, om dit alles wat ek vanoggend gesê het net te kom beamoen en te kom bevestig. En nou gaan ek iets sê wat heeltemal teenstrydig is met wat ek nou net gepreek het. En dis hoe die Here werk. 1 Konings 19 vers 12 en 13 is waar Elia met die Here praat en hy wag op die Here. En julle sal onthou, julle ken hierdie skrif. Daar het 'n wind gekom, die Here was nie in die wind nie. Daar het 'n aardbewing gekom, hy was nie in die aardbewing nie. Maar ons het nou net gelees, sy stem klink so 'n aardbewing. Daar was vuur, maar God was nie in die vuur nie. En dan staan daar, but he was in a still small voice. Familie, kan julle sien, ons kan God nie in 'n boksie sit nie. Net as jy dink jy het hom uitgefigure, net as jy dink, okay, sy stem klink so, dan is daar 'n ander skrif wat die teenoorgestelde sê. Ja, God se stem is hard en ferm en kragtig en soos donderweer en soos 'n storm en dit soos wat die bome breek, daai klanke en water en 'n trompet en alles is hard. Maar as die Here vandag kies om met jou in 'n sagte stemmetjie te praat, dan mag hy, want hy is God. As hy vandag kies om soos wat hy met Biliam deur 'n donkie gepraat het, met jou te praat deur jou kat, dan kan hy, want hy is God. Ek dink ons gaan ons tyd uitskrik as jou kat of jou hond ewe skielik met jou letterlik praat. Maar die Here kan doen wat hy wil. Dis net 'n bewys dat ons kan hom nie beperk nie. Jy kan hom nie in 'n boks sit nie. Ons kan hom nie uitfigure nie. Hy is net soveel groter. So 'n karaktereienskap volgens daai skrif is God se stem is kalm. Daar's vrede. Dis rustig. Die tweede ene, en ek het hierdie skrif hiermee begin, Johannes 10 vers 4. As jy gaan lees vers 3, vers 5 ook. God se stem is die Engelse woord is discernible, met ander woorde onderskeidbaar. Of sy stem is herkenbaar as jy in 'n verhouding is. So dis 'n karaktereienskap van God se stem. As jy 'n kind van God is en jy leef in 'n verhouding met Jesus, moet daar geen twyfel in jou hart ooit wees of jy sy stem kan hoor of nie. Sy stem is onderskeibaar. Jy kan dit onderskei van enige ander stem wat met jou praat. En hoe doen mens dit? Ons gebruik altyd hierdie, ons het altyd toe ons skole bedien het en so vir die kinders probeer verduidelik. So, jou ma sê vir jou, hier is ons nuwe koekies in 'n koekieblik. Jy mag nie van daai koekies eet nie. Jy mag nie. Sy gaan nou ry, jy mag nie van dit eet nie. Nou is mamma weg. Nou wil jy 'n koekie hê. So, jou ma het klaar gesê nee en jy weet hoe klink jou ma se stem. Maar nou is daar 2 ander stemme in jou. Die een sê ook, jy moet die koekie vat. En die ander een sê, jy mag nie die koekie vat nie. En dis maklik om te onderskei. Ons ken mense in ons lewe se stemme. So dis maklik om daai stemme eenkant toe te sit, wanneer jy oor 'n saak bid, en wanneer iemand vir jou wil sê wat om te doen, of wat die Here sê. So om te onderskei, okay, dit is my man se stem, dis my vrou se stem, dis my baas se stem, dis my vriendin se stem. God sal altyd saamstem met die persoon wat die reël gemaak het, met die ma. Maak dit sin? Okay, God gaan nie sê, nee, jy mag nou die koekie eet, jou ma weet nie waarvan sy praat nie. God gaan nie dit doen nie. God het orde, God het authority, God het dit ingestel. So die ander stem wat die heeltyd vir jou sê, eet die koekie, is natuurlik die een wat wil hê jy moet verkeerd doen, die een wat wil hê jy moet moeilikheid kry, die een wat wil hê jy moet ongehoorsaam wees, en dit is die vyand. En ook jou eie stem, want die mens, die vlees wil nie gehoorsaam wees nie, wil nie luister nie, wil die heeltyd sonde doen, sondig. Goed, so God se stem is kalm,
Sy stem is onderskeidbaar en die laaste een, sy stem in Engels is relational. Met ander woorde, gaan oor verhouding. En ek het 2 skriffies en dan is ek klaar. Jakobus 4 vers 8, nader tot God en hy sal tot jou nader. Dit praat van die oomblik as jy in sy teenwoordigheid inkom en naby aan hom kom, gaan hy terugkom, gaan hy jou benader. God gaan nie daar sit en laat jy nou wag nie. Dis nie hoe God is nie. Verhouding, sy hart is verhouding, sy hart is om naby jou te wees, sy hart is om met jou te praat. Openbaring 3 vers 20, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en met hom 'n maaltyd hou en hy met my. So maklik, mens eet saam mense met wie jy in verhouding staan. Jy eet saam mense vir wie jy lief is. Jy eet saam met mense wat jy vertrou. Jy eet saam mense wie jy beter wil leer ken. Dis verhouding. En God sê, hy is by die deur en hy klop. Elke dag, so geduldig. En hy klop, en hy klop, en hy klop. En as jy sy stem hoor, hoe interessant is dit? Hy klop, dit maak die geluid, maar as jy sy stem hoor, nie die klop hoor nie, sy stem hoor, dan sal hy inkom en saam met jou maaltyd hou. God is vir jou. Hy is vir verhouding en hy wil met jou praat. So ek hoop vanoggend dat jy iets nuuts ontdek het van God se stem en hoe dit klink. En ek wil julle uitdaag om in hierdie week en in jou stilte tyd en in jou tyd net saam met die Here, dit hoef nie eers stilte tyd te wees nie, jy kan in die kar ry, waar ook al jy is, wees bewus van die klanke om jou, die klanke in jou. Want onthou, God se stem het klanke. En as jy sy kind is en in verhouding met hom leef, gaan jy dit kan identifiseer.